Hallo julle, Lorraine van Stik en Dinge. In hierdie video gaan ek vir julle wys hoe om hierdie spesifieke sak te maak. Jy kan hom in badkamers gebruik, in slaapkamers, in jou hangkas, vir die kinders om hulle hare goedjies of allerhande goedertjies hier in te sit. Ons moes allemaal goedjies jong. En kombineer om verskillende lappe, dis 'n baie oulike geskenkie eintlik om vir iemand te gee. So alles is nou uitgesny. 20 cm velcro het ons nodig. Die voorste gedeelte van die sak het ons fusing vastgezet. Ek gebruik sommer die fusible vlees wat lekker vaststryk. Hy is dun, maar hy is toch baie nice vir 'n sak. Hierdie is die sykante. Twee van hulle is nou die voering en twee van hulle het hulle fusing klaar vast. Die streep een het ek besluit wil ek fusing aansit. Ek gaan hom voor sit. En hierdie een vir agter. Nou gaan ons die sak aan mekaar sit. Goed, die eerste stap wat ons nou gaan doen, is om die sykante aan mekaar te sit. Hierdie twee kom op mekaar, want jy sien mos die langpunt is daai kant. Nou gaan ons hulle hierbo aan mekaar vaswerk, hoor. Nou gaan ons vir hom 'n ander stitching gee op die voering. Nou sien ons ons ander stitching gedoen. Nou kan jy die ander kant doen en dan gaan jy dit net gou-gou plat stryk voor ons verder gaan. Volgende stap is om die sykante nou aan die voorkant vas te sit. Ons gaan hom nou oop maak want hulle gaan nou so tussen die twee dele inkom. Die voorkant van jou sypante is die lae kant, hoor. So daai lae kant moet nou op die vou in die middel begin daar. So ek gaan net eers 'n speld daar insit dat hy nie wegskuif nie. Doen presies dieselfde wat jy hier doen op die ander kant, hoor. Daar sy. Nou gaan ons daai band oorvou teen daai nou waar daai voorkant kom, word hy nou oorgevou en dan lê jou sypante nou tussen die twee hierso. Kyk nou net dat alles mooi oplyn, hoor, dat een van hulle nou nie wegskuif agter nie. Nou moet ons net seker maak dat ons kan sien waar daai 1 cm merkie is. Onthou hierdie rooi ene wat ek hier het, die voorpand is bietjie langer as daai ene. So ons gaan net stik tot daar by 1 cm, hoor. So sit sommer vir jou spelkie daarop dat jy kan sien tot waar jy hom nou moet stik. Dit is nou 'n 1 cm naad wat ons hier doen. Sy, nou gaan ons gou die ander kant ook doen. Sy word ook nou teen hom oorgevou. Nou stik ons weer daar. Ek gaan hom nou sommer op daai ene begin. My spelde hou nou alles in posisie dat niks wegskuif nie. So ek kan maar van daai kant af. Stik.
Daar sy. Dan kan ons hom omdoop. Goed, nou trek ons om net gauw weer by die hoekie, so dat hy net mooi uittrek daar. Note. Volgende stap gaan ons die velcro op ons agterkant bo vaswerk. 11 cm van bo af gaan ek nou gou-gou vir my 'n lyn trek. Trek ek gou-gou my lyn, gaan doen asseblief op 'n plat tafel, julle hoor. Die harde ene gaan ek nou vaswerk daar. So al op die kant om. Nou jou velcro kom nou aan die onderkant van daai hoor. So hy is op die lyn hierdie kant, maar die res van hom lê na die onderste gedeelte toe. Dan het alles af hoe groot jou pyp is waarom jy hierdie stap gaan hang. So ons velcro is nou daai kant vasgewerk. Nou moet hierdie kant en daai kant, die voor en agter aan mekaar kom hierbo. So nou draai ons hulle met regte kante teen mekaar, dan gaan ons 'n 1 cm na hier stik. En dan gaan ons weer daar edge stitch doen. Nou gaan ons vir hom oor daarbo. Kan ons om daar ook maar 1 cm stiksel gee. Reg aan die kante op die edge gaan ons nou die twee aan mekaar vasstik. Volgende stap gaan ons hierdie gedeelte wat ons eerste gedoen het aan hierdie agterste gedeelte vaswerk, hoor. So voor en agter kom nou mekaar vas. Hierdie voorste kant hou ek bo. Ek gaan nou die agterste kant, die voorin gedeelte met hierdie voorkant op mekaar sit. Nou gaan ons hulle net gaan vassteek. Sy, nou is hulle aan mekaar vasgesteek. Nou gaan ons vir hom stik met 'n 1,5 cm natoelating daar. Hierdie los gedeelte van daai voorste deel gaan nou binne toe vou bo oor daai ene, hoor. Ons gaan hom nou net gou-gou laat hy mooi ingaan daar. So hy vou nou so 'n bietjie in omtrent so 'n sentimeter. Hy moet net by daai stiksel verbykom wat jy nou daar het, hoor. Ons volgende stap is nou om hom hier in te knip
waar ons naaikie loop tot daar waar daar stiksel kan. Net in lijn met dit gaan ons nou net vir hom daar inknip tot by die stiksel. Nou, knip ons net gauw die ander kant ook en is dit opgedoen. Knip nou net die gedeelte, want jy knip nou nie jou sak raak aan die achterkant nie. Nou gaan hy oorvou en dan word die deel nou gedraai, daar, precies daar waar hy nou vast is daar nie, waar, tot waar jy hom nou geknip het, draai jy nou vir hom. Dan word jou naad wat jy net nou gestik het, gaan nou onder toe. Dan word die gedeelte van hierdie kantstrookie word nou van daar af op hierdie vastgesteek. Nou gaan ons weer hier so een merkie maak vir 1 cm. Dat ons net kan sien tot waar ons moet stik. Dat ons nie verder as dit gaan nie. Nou stik ons van die merkie afgegaan tot die kant. Maar dik hierso, so wees maar net versigtig. Nou gaan ons hom weer draai. Wat hy nou weer die kant, so wat is nou weer knip is, hierdie achterkant steen, hierdie rooi ene, gaan nou weer tot by die stikselkie geknip op. So, sien julle, ons knip hom net tot by jou stikselkie, nie in jou stiksel, nie net so by hom. Nou gaan ons hom weer draai daar, so dat hy nou weer teen hierdie ene vastkom. Sien julle? So die hoekie lyk nou so. Hy moet oopmaak daar, anders gaan hy nie lekker inpas nie. Nou gaan ons hom gaga hier vastwerk. Hierdie stiksel gaan ek nie te breed maak nie, want ons gaan baie binding omsit, so ek maak hom net 'n 5 mm stiksel daar. So die kant is aan, nou gaan ons gou die ander kant ook precies so aansit. Knip ons net gou weer hierdie kant. Zijn. Nou gaan ons gaan die kant vastwerk. Nou zijn. Nou is die vast. Goed, nou die volgende stap is om hierdie ander kant van ons velcro nou hier op die end vast te werk. Het gaan nou net onder die, ek gaan nou net onder die stiksel wat ek nou hier ingesit het, gaan ek vir hom sommer op die lijn van die stiksel neersit en hom vaststik. Die rede kom ek in my velcro tot op die einde sit nie, is dat het nie so sigtbaar is, die kleur van die velcro. Mense kom ons om, jy kry ons nie die kleur makkelijk van jou lap nie. Maar jylle kan maar tot op die einde sit as jylle wil, sy vir jou beter vasthoud daar.
Daar is sy. Hy is nou vast dat hy later so kan vastmaak achter. Nou gaan ons bias binding omsit nie. Ons gaan nou hier by die onderste punt begin. Dit is nou die deel wat in die oog gaan wees wanneer jy dit gebruik. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan hom nou net eers omdop en dan gaan ek hom net gauw vastwerk hoor. Precies soos wat ek gemaakt het op die video van die bias binding met die oop nekkie. Dit is hoe ons nou hierdie ene keer gaan maak, dat hy mooi nekkies is daarvoor. Dan trim jy net jou naad gegis so klein eentjie hoor. Ons wil net nie, jy moet baie stiksel moet wys as ons nou daar baie spanning omsit nie. Ons snij nou maar net die ander kantste ene ook dan nou hier die selle hoeveelheid. Korter het een nou nie langer uitkom as die ander ene. Daar is hy. Trim sommer gou jylle kante ook. As jy sien daar is goeders wat bykie uitsteek van die batting of iets, trim dit net gauw gauw dat alles net nekies is as jy die bias binding gaan aansit hoor. Kyk dat hy mooi plat oor hom is en dan gaan ons hom gauw gauw vastmaak. Net hierdie kant ook, dis net daar by hoek is hy baie dik. So is hom net jy met daar wegtrek. So ek sit my spelkie boe en onder in. Net om hom mooi in posiesie te hou daar. En dan verder sy darm dinner, dan kan ons hom net lekker oorvou. Goed, as ons nou hier by die hoekie kom, nee, dan gaan ons om nou maar net, dat hy om die hoek gaan. Want jou binding is nou mooi geplat gestryk mos, so die vouw van jou binding moet nou mooi op die kant loop, hoor. Sit maar vir jou spelkies weer en daar, dat hy om net in posiesie hou. Van dit nie, en het wegskuif nou daar, soos die hoekie doen nie. Nou as ons by die hoek kom, dan laat jy hom nou net weer oorkom aan die een kant, en dan vouw jy vir hom in, precies soos wat ons met die bias binding gedoen het op die quilting, die quilting video. Op die laaste video van die quilting sal jylle sien, het ek gewys hoe ons die hoekie doen. Want doen ons nou hierdie hoekie precies soos wat ons daar enig gedoen het. Hy is nou net baie klein hier so. So het is nie so makkelijk soos met die groter ene van die quilt nie. Maar dit is precies die selfde wat ons nou hier doen. Net weer oorals mooi op sit en dan hou maar vast met jou vinger dat hy nergens heen gaan. Goed, nou as ons nou by die einde kom, kan ons nou sien hoeveel ons om moet trim om daar en dan gaan ons om nou net weer daar moet oorvou. Ok, ek gaan hom net terwijl hy oop is invou somme na die onderkant toe en dan gaan ek hom net so net vir julle gaan weer wys soos hy nou daar reguit teen hom is, nee, vou hom oor hom, bo oor hom achter af en dan vou jy hom in oor, ok, wat hy daar in is op die achterkant
dat hy voor netjes lyk, niks uitskuif nie. Wel saai. Daar sy, so hierdie een is gedoen. So lyk hy nou daar op die hoekie. En self uithaal, net so lyk ons hoekie hier so ook. Ok, so daar is hy nou sy binding omgesit. Nou kan ons dieselfde doen op die ander kant. Daar sy, die kant is gedoen, so ons sakkie is klaar. Ok, so werk het nou, jy sit jou pyp om die pyp, druk hom vas, jou pyp loop nou hier binnen deur, en dan hang hy so. Oulik, ne? Daar is hy, so ons sakkie is klaar. Kontak my gerus om julle patrone in die hande te kry, op stikken dinge. Enige Facebookblad waar julle is, waar julle vir my sien, kan julle my vra wat is my WhatsApp details of my e-posadres en ek sal dit vir julle gee sodat julle die patrone in die hande kan kry en vir julle sulke sakkies maak. Geniet dit julle ouens. Bye.